Goeiemôre maats. Ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. Kan julle nog onthou die afgelope paar weke het ons 'n paar van die vrugte van die gees behandel? Liefde, vreugde, vrede en geduld. Maar vandag gaan ons 'n bietjie stil staan by nog 'n vruggie van die gees. Goedheid. Dink gou mooi. Elke vruggie begin met 'n klein knoppie. Maar met die tyd word die vruggie al hoe groter, voller en mooier. Die Heilige Gees sorg dat die vrugte van die Gees in ons lewens al hoe mooier en voller word. So is Jesus se Gees besig met 'n baie mooi werk in ons lewens. Jesus het in woord en daad gewys dat hy goed is. Dit sien ons in die hele Bybel. Handelinge 10 vers 38 sê hy het die land deurgegaan en goed gedoen. Dink gou 'n bietjie aan al die genesings wat Jesus gedoen het. Jesus het werklik 'n verskil ten goeie in mense se lewens gemaak. Daar's 'n baie mooi liedjie wat ons in die kerk ook sing. Dalk kan pappa en mamma dit vir julle leer. En as hulle dit nie ken nie, dan gaan ek dit vir julle een of ander tyd in die klasie leer. Dit gaan so. Ek wens te wees soos Jesus, so nederig en so goed. Sy woorde was so vriendelik. Sy stem was altyd soet. Dat Jesus goed gedoen het, beteken ook dat hy gedoen het wat reg was. Hy het geweet wat sy Vader se plan met sy lewe was en hy het daardie pad gestap. Al was die pad wat die Vader met Jesus gestap het nie altyd 'n maklike een nie, het Jesus nie 'n ander pad gekies nie. Hy het geglo en vertrou in sy Vader en geweet dat die Vader vir hom net die beste wil hê. As ons vanoggend ons handjies en sy hand sit, dan stap hy ook die pad van heiligmaking met ons. Dit is 'n pad waarop ons nie dieselfde bly nie. Ons verander om meer soos Jesus te wees op hierdie pad van hom. Nou sê 'n bietjie vir my, aan wie moet ons goed doen? Net aan ons ouers, broers en susters? Nee, Jesus wil hê ons moet aan hulle goed doen, maar nie net aan hulle nie, ook aan ons naaste. Nou wie is ons naaste? Dis almal rondom ons, goed of sleg. Want weet julle wat, maatjies, Jesus het vir ons almal baie lief, of ons goed is en of ons sleg is. Daarom het hy vir ons almal aan die kruis gesterf, sodat ons saam met hom kan lewe. Galasiërs 6 vers 10 sê dit so mooi. Laat ons dan terwyl ons geleentheid het aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Wil ons ook soos Jesus wees? Die Heilige Gees wil baie graag daardie goedheid in ons hartjies kom sit. Gaan jy Jesus vandag toelaat om in jou hartjie te kom en ook sy goedheid daarin te sit? Ek dink ons moet dit verseker doen. Maats, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, ons ou wêreld is deesdae maar lekker die mekaar. Ons weet dat die duisternis nooit die lig van God kan uitdoof nie en dat die boosheid van hierdie wêreld nooit u goedheid kan vernietig nie. Baie dankie dat u deur u Gees die vrug van die Heilige Gees in ons lewens laat groei. Here, ons wille verskil maak. Laat skyn ons liggies vir u asseblief. Vul ons met u Heilige Gees en met u goedheid en leer vir ons om goed te doen aan ander. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.
Maats, julle moet 'n baie mooi en 'n geseënde week hê. Doen goed aan ander en maak Jesus se hartjie bly daardeur. Totsiens.